Goeiedag gemeente, hier vanuit my sitkamer in Morletta Park. Ek dink ons moet dit word in hierdie tyd baie uitgedaag om nie te dink oor waardesisteme en oor wat regtig belangrik is in die lewe. Ek is besig met die 2 Korintiërsbriewe en daar aan die einde van die 2 Korintiërsbrief dan skryf Paulus in die Korinte so van toepassing op vandag selfs asof hy dit vir ons skryf dat hulle nie hulle waarde moet meet aan goed wat volgens die wêreld belangrik is nie. Ons weet ons waarde word baie keer in ons waardesisteme word baie keer gemeet aan sukses, aan geleerdheid, aan geld, aan status en alles wat die wêreld vir ons sê wat iemand regtig suksesvol maak of iemand regtig beroemd of bekend maak. Paulus daag ons uit om in die paradoks van die kruis te leef. En hy skryf aan hulle hierdie paradoks daar aan die einde van die 2 Korintiërsbrief deur juist vir hulle te sê dat hy moes 'n lewe van ongemak leef. Hy moes uit sy comfort zone uit beweeg om agter die kruis aan te loop en hy wys ook daarop hulle dat Jesus Christus het sy krag juist gewys in 'n baie vernederende pad na die kruis vir elkeen van ons. Mag ons nie dink oor ons waardesisteme, mag ons nie dink oor ons rol in die wêreld as kerk, mag ons nie dink oor ons afhanklikheid en ons nederigheid in terme van God en ons medemens. En in 2 Korintiërs 12 vers 9 dan skryf Paulus daar dat God sê vir my genade is vir jou genoeg. My krag kom juist tot volle werking wanneer jy swak is. En volgens die wêreld mag ons nie swak wees nie. Ons moet trots wees, ons moet sterk wees, iemand sal nie so met my praat nie. Ek's te trots om jammer te sê, ek's te trots om reg te maak. Maar die woord sê vir ons die teenoorgestelde. Hy skep vir ons die paradoks van krag. En God se krag, Jesus se krag, was juist tentoongestel deur 'n vernederende dood. Mag jy besef dat die ware krag wat in jou leef, lê juist daarin om hierdie riglyne wat die woord vir ons te gee, na te volg. Om nie te belangrik te wees in volgens wêreldse sisteme, om die evangelie werklik op radikale wyse uit te leef nie. Mag jy 'n geseënde tyd hê, ook nou, en mag jy aan die voete van die kruis en in afhanklikheid en in totale nederigheid aan Jesus Christus, die kerk, die wêreld en jou medemens met soveel passie dien. Wees geseënd.